het hierdie lawe idee gehad voor jou besering. Ek wou 'n Engeland trui aangetrek het en 'n reenactment gedoen het van die World Cup 3. Ons kan dit ongelukkig doen vandag. maar vat my net gou weer net na daai oomblik toe jy om in die vervel gegaan het en gaan druk het. Ek moet sê toe ek daai bal kry van Pierre Stefan. Dis basis wat ek gevisualiseer het hierdie week. Teen die kantlijn en so gauw as moeilijk by die doellijn uit te kom. En ja, ek moet sê, daar was obviously tweede defenders wat gekom het. Ek het aangehou op die goalstep om buiten toe te gaan en dan was het die laaste defender net voor my en ek was net my liggaam wat oorgevat het. En toe ek net die arms oor my liggaam voel en voel ook, okay, dat is niemand wat my vasthou nie. En het was net die doellijn in sig vir my en net so gauw as moeilijk die paal neerkry. Dinge het so vinnig gebeur. Soms kyk ek nog highlights van het. Ek net self kon besef wat ek gedoen het op die heilige tyd, maar nie net vir my nie, dit was vir die span en hele van hele Suid-Afrika. Ek moet bieg, ek het hom eers op die slow-mo, op die repeat weer gesien, want ek was so besig om my stem juist te skree, Cheslin, en na die gang af te uitloop, toe ek sien net so pa doelen, toe ek moest terugkom in die replay kyk. Nee, juist, soos ek moet sê, het in my net herinner aan 2007, toe soek ek die wêreldbeker gewen het. Ek was een van die kinders straat te vol gehardklop, en toe het ek die geleentheid gekry, 2019, om in die wêreldbeker finaal te speel, en juist, ek het geen idee gehad dat dit ooit gaan gebeur, en net om my geleentheid te kon hee was redig ongelooflik en met dit net die span en die kultuur die wêreldbeker was net ongelooflik.